broeders en zusters, net oomblik kan ek net die ouderlinge vra om asseblief gou weer in die konsistorie by in te kom. Ek het nou iets baie belangriks vergeet. Kom ons hoor net, is die klank van allemaal reg? Kan allemaal duidelijk hoor? Namens die kerkraad, net enkele afkondigings, daar sal thee en koffie vanoggend weer beskikbaar wees, en ons nooi allemaal uit om saam met ons te kom thee en koffie drink. Dan begin die katkesasie ook weer vanoggend, die laerskool katkesasie vanoggend, en die hoërskool katkesasie sal morgenmiddag begin. Ons vra dan ook dat alle ouers van die laerskool katkesante asseblief die opening vanoggend sal bywoon. Die Bybelstudie is volgende sonderdagmiddag 5:00 in die konsistorie en dan eerskomende woensdagoggend 9:00 in die kerksaal en dan is daar GSK vergadering morgen aand 6:00 in die konsistorie. Dan sal ons vanoggend ook die broeders wat as ouderling en die diakens voorgehou is die afgelope tyd ook bevestig in hulle ambt. Dan wens ons die volgende broeders en susters hartelijk geluk met hulle verjaarsdag hierdie week. Maandag is dit broeder Evan Pretorius en een van ons dooplidmate RG de Bruin.
Dinsdag, broeder Brand Oosthuizen en donderdag, broeder Jan Hendrik Pitter. Ons wil vir hierdie broeders baie hartlik geluk sê met hulle verjaardag en ons bid hulle die seën van die Here toe op die nuwe lewensjaar. Dan het ons attestate ontvang met attest het oorgekom van die gereformeerde kerk Matlabas, sister Caroline Labeskagni, en van die gereformeerde kerk George, broeder Dave en sister Trish Lynn. Is ek reg met die van Lynn? Ja, hulle sit ook hier voor, sister Caroline is nou nie vanoggend hier nie, hulle is in Pretoria, maar ons wil ons broeder en sisters hartelijk welkom ook hier in die gemeente en ons bede is ook dat u hier saam met ons sal groei na Christus ons hoof. Baie welkom en baie seën op die verblyf hier. Ons hoop kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge, aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid, vrede vir u, van God ons Vader, en van Jesus Christus ons Here, en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here saam met Psalm 122 vers 1 en 2, en daarna gaan ons saam ons geloof bely. Glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, uit die leiding van die hel ondergaan. Het op die derde dag opgestaan, het die dood opgevaar na die hemel, en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk,
die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Amen. Ons luister nou saam na die wet van die Here en dan antwoord ons uit Psalm 119, die derde en vijfde vers. 119 vers 3 en 5. Toe het God al hierdie woorde gesprek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig, ses dae met jou arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, mag nie egbreek nie, mag nie steel nie. Jy mag geen vals getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Kom wat ons saam bid. Onse Vader wat in die hemel is, ons dankie vir die wonderlike genade dat ons vanoggend weer so saam as gemeente kan vergader rondom u woord, dat u Gees hier teenwoordig is, ja, dat u Heilig teenwoordig is. Gee tog dat ons met daardie besef ook u in gees en waarheid in hierdie erediens sal dien. Here, en dat ons erediens vir u aanneemlik sal wees, ons gebede soos lieflike reukwerk tot u aangesig sal opstyg, en Here, wil deur u gees ons ore open en ons verstand verlig en ons harte toeberei, dat ons nie maar net hoorders van u woord sal wees nie, maar ook daders.
Dat ons nie maar sal wees soos iemand wat sy gesig in 'n spieël sien en onder die indruk van ons sondigheid kom waar ons ook ons nou in die wet gespieël het en dat ons hier uitgaan en vergeet wat ons gesien het nie. Maar Here, dat ons in bekering sal gaan lewe in dankbaarheid, dat ons sal gaan lewe as u kinders, as disippels van u wat in die voetspore volg, wat u naam heilig, wat die lig van Jesus Christus afstraal in 'n donker wêreld, die verlossingslig vanuit die woord, dat ons sal lewe as u verloste kinders, en dat ons 'n lewende getuies sal wees van die liefde wat daar by u vir ons is in Jesus Christus, dat u ons eerste lief gehad het, en gee dat ons daardie liefde met liefde sal beantwoord. Here, as ons nou die woord gaan oopmaak, seën ook die woordverkondiging, en Here, gee dat dit suiwer sal wees na die mening van u Gees. Dra ons in u liefde en u genade en versorg ons met die goeie al die dae van ons lewe. Hou self u kerk in stand, o Here, want u het ook beloof dat die poorte van die hel u kerk nie sal oorweldig nie. Daarom bid ons vir u kerk oor die lengte en breedte van ons land en oor die hele wêreld, dat u die kerk sal bewaar en vermeerder, en dat u die duiwelse werke al hoe meer sal verbreek. Vergeef dan ons oortredinge wat ons weet baie is, maar ons bid dit om Christus wil. Amen. Kom ons lees saam uit die woord van die Here uit 1 Korinte 2 vers 1 tot 5 en 3 vers 1 tot 9. En broeders en susters, waars vanoggend ook weer amptsdraers in die ambt bevestig, handel hierdie gedeelte juis ook oor die bediening in die gemeente en hoe ons dit ook nie moet verkeerd besien nie, maar reg moet besien vir al die bediening deur die ampte van predikant en ouderling en diaken, maar ook die medegelowiges. 1 Korinte 2 vers 1 tot 5 gaan oor die aard van Paulus se prediking in Korinte, wat hy sê deur die Heilige Gees en toe ek by julle gekom het, broeders, het ek nie aan julle die getuienis van God kom verkondig met voortreffelikheid van woorde of van wysheid nie, want ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet nie as Jesus Christus en hom as gekruisigde. Ek was ook by julle in swakheid en in vrees en in veel bewing, en my rede en my prediking was nie in oorredende woorde van menslike wysheid nie, maar in die betoning van gees en krag, sodat julle geloof nie in wysheid van mense sou bestaan nie, maar in die krag van God. En dan hoofstuk 3 vers 1 tot 9, en ek, broeders, kon met julle nie spreek soos met geestelike mense nie, maar soos met vleeslike, soos met klein kinders in Christus. Ek het julle met melk gevoed, nie met vaste spys nie, want julle was nog nie daartoe in staat nie, en julle is nou nog nie daartoe in staat nie, omdat julle nog vleeslik is. Want aangesien daar onder julle jaloersheid en twis en tweedrag is, is julle nie vleeslik nie, en wandel julle nie na die mens nie. Want as die een sê ek is van Paulus en die ander ek is van Apollos, is julle nie vleeslik nie. Wie is Paulus dan en wie is Apollos anders as dienaars deur wie julle gelowig geword het? En dit soos die Here aan elkeen gegee het. Ek het geplant, Apollos het nat gemaak, maar God het laat groei. Soos dan hy wat plant of hy wat nat maak niks nie, maar God wat laat groei. Maar hy wat plant en hy wat nat maak is een, maar elkeen sal sy eie loon volgens sy eie arbeid ontvang, want ons is medewerkers van God, die akker van God, die gebou van God is julle. Ons lees tot sover. Ons teksverse 1 Korinte 2 vers 1 en 2, en toe ek by julle gekom het, broeders, het ek nie aan julle die getuienis van God kon verkondig met voortreffelikheid van woorde of van wysheid nie, want ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet nie as Jesus Christus en hom as gekruisigde. En dan uit hoofstuk 3 vers 7 en 8, soos dan hy wat plant of hy wat nat maak niks nie, maar God wat laat groei.
Maar hy wat plant en hy wat nat maak is een, maar elkeen sal sy eie loon volgens sy eie arbeid ontvang. Broers en susters, die gemeente van Korinthe was, soos het vandag dikwels ook met die kerk die geval is, was nie in staat om invloede van buiten uit die wereld te weerstaan nie. Hierdie gemeente van Korinthe was geleë in die groot wereldstad Korinthe. En vir daardie tyd was dit 'n baie groot stad, want daar was omtrent tussen 600,000 en 700,000 inwoners. En die bevolking was hoofsaaklik Grieke gewees. En dit het beteken dat hulle vervul was met die liefde vir die skone en die goeie. Die Griekse wysgeere was in groot aansien in hierdie stad. En die Grieke was altyd daarop uit om iets nuuts te hoor en te sê. Ons hoor dit in die woord op, Paulus sê dit ergens. Daar is deur hulle groot nadruk gelê om die redenaarskuns tot 'n fyn tegniek te ontwikkel. Om mense in die openbaar mee te sleur met hulle voordrag. En dit is gereken as die toppunt van sukses. En dit is hoekom hierdie redenaars het 'n diep studie gemaak van die sprekens, hoe hulle hulle stem moet verbuig, hulle gebare, hulle emosionele intonasies. En nou het hierdie gees vanuit die Griekse wêreldstad ingewerk op hierdie gemeente. Van die lidmate in die gemeente het nou van die predikers dieselfde verwag. Hulle moes wel sprekende redenaars gewees het wat mense kon boei met 'n treffende voordrag, 'n fyn woordkuns en altyd iets nuut om te sê. En hierdie gees wat vanuit Korinthe in die kerk ingekom het, was een van die groot redes hoekom daar in hierdie gemeente partyskappe ontstaan het. Want Paulus was 'n Jood en hy het nie meegedoen aan hierdie woordespel in sy voordrag nie. Hy stel het baie duidelik in 1 Korinthe 2 vers 1 en 2: Toe ek by julle gekom het, broeders, het ek nie aan julle die getuienis van God kom verkondig met voortreffelikheid van woorde of van wysheid nie, want ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet nie as Jesus Christus en hom as gekruisigde. Nou baie mense het nou van die kansel af 'n verhoogkunstenaar verwag, sekere verwagtings van Paulus gekoester vanuit hierdie Griekse ideaal, en toe was hulle nou teleurgesteld toe hulle dit nie kry nie. En diegene wat deur die gees van Korinthe besiel was, het toe meer aanklank by Apollos gevind, want Handelinge 18 vers 24 en 25 beskryf Apollos as welsprekend en vurig van gees. Hy het vir hulle meer aan hierdie Griekse ideale en verwagtinge voldoen. Maar so het die gemeente toe verdeeld geraak. Daar was toe die Paulus aanhangers en die apostel aanhangers. En dit is hoekom Paulus vir hulle in vers 4 vra: maar is julle nie vleeslik nie? Want die mens en hulle verwagtinge van die prediker was in die middelpunt en nie die lewende verkondiging van die woord van God, die gekruisigde Jesus Christus nie. En dit is hoekom Paulus vir hulle sê: julle is vleeslik, julle is nie geestelik nie, want die gees van Korinthe vervul julle nie die Heilige Gees van God nie.
En om nou hierdie verkeerde sondige gesindheid bij hulle recht te stel en aan hulle te leer dat die bedienaar van die woord niet voorop moet staan nie, maar die woord, die levende God deur Jezus Christus. Dis hoekom hy die woordbediening aan die gemeente in een baie bekende beeld beskryf, namelijk in vers 9, die akker van God. Hy sê die kerk is soos 'n akker. 'N akker, 'n bedding waarin daar plantjies geplant word. Nou, Godse diensknegte, die ambtsdraers, is die tuiniers wat daar die bedding versorg. Die een, sê Paulus, plant die plantjies. Die ander een maak die plantjies nat. Maar nie een van daardie tuiniers kan die plantjies laat groei nie. Hulle is net, sê vers 5, dienaars, bediendes van die Here, instrumente wat hy in sy diens gebruik, omdat hy dit so bepaal en gewil het, en daarom kan hulle net plant en nat maak. Maar hy sê, dis God wat laat groei. En dis ook aan Paulus in vers 6 sê, ek het geplant, Apollos het nat gemaak, maar God het laat groei. Paulus het hierdie gemeente in Korinthe geplant. Hy het die woord heel eerste aan hulle verkondig. Vanuit sy sendingwerk daar het die gemeente ontstaan. So hy was die bediende tuinier wat die plantjie op die akker van God geplant het. Die kerk geplant het, maar toe het hy weer vertrek. En toe het Apollos gekom om die gemeente te bedien, en toe was hy die bediende tuinier van die Here wat hierdie plantjies wat Paulus geplant het, nat gemaak het. Hy het met sy woordbediening die gemeente in stand gehou. Hulle was nou reeds gelowig, maar nou het hy die woord geleer, bemoedig, vermaan en vertroos. Sy arbeid het gedien om die gemeente te vermeerder en uit te brei, te versterk en te bevestig. En dis ook om Paulus sê, hy het geplant en Apollos het nat gemaak. Dis al wat hulle kon doen. Hulle kon nie meer doen nie. Hulle kon net die woord bedien, maar hulle kon nie die geloof werk in die hoorders van die woord nie. Dit kan net God deur sy gees doen. Hy laat groei. Sy gees het die geloof gewerk en versterk in die Korinthe deur die woord en sakrament bediening. En dit is hoekom Paulus dan in vers 7 en 8 sê, so is dan hy wat plant of nat maak niks nie, maar God wat laat groei. Maar hy wat plant en hy wat nat maak is een. So Paulus sê, die een dienskneg van die Here is nie belangriker as die ander een nie. Of jy plant en of jy nat maak is dieselfde. En het gaan nie oor die voortreffelikhede van die voordrag of die welsprekendheid of die woordkuns van die ambtenaar nie, ambtsdraer nie, hulle is dienaars. Hulle is net instrumente van die Here. En dis ook om Paulus sê, hulle wat plant en nat maak, is eintlik niks. Wat bedoel hy daarmee? Daarmee bedoel hy die fokus moet nie op die bedienaars van Godse woord wees en die mense verwagting van hulle nie. Die fokus moet op God wees. Want die kerk behoort nie aan die predikant of die ouderling, die diaken of die lidmaat nie. Die kerk in Korinthe het nie aan Paulus of Apollos behoort nie. Die kerk van die Here behoort aan God, wat deur sy seun Jesus Christus, wat hy laat kruisig het, die kerk verlos het, vrygekoop het deur sy bloed van Satan en die sonde. Die kerk van die Here behoort aan God wat deur sy Heilige Gees met die woord die geloof werk en versterk en dit in die gelowiges laat groei. Broeder en suster, as 'n mens hierdie gedeelte in die Grieks gaan lees in die oorspronklike taal, dan word dit baie duidelik daar uit die tydvorme waarin die werkwoorde plant en nat maak van die dienaars van God staan en die tydvorm daarteenoor die groei wat God se werk beskryf. Die
tydvorme van die werkwoorde maak duidelik. Die bedienaars van die woord, predikante, ouderlinge, die diakens, lidmate kom en gaan. Die mense werk lyk klaar, maar Godse werk gaan voort, omdat die kerk nie aan mense behoort nie, maar aan die gekruisigde Jesus Christus. En daarom sê Paulus, die prediker is niks, God is alles. Die prediker en die ouderlinge en die diaken is dienskneg. Jesus is die koning. Die ambte plant en maak nat, maar God laat groei. Die bedienaar van die woord, of dit van die kansel, of van die in huisbesoek, of waar ook al is, is op die achtergrond. Christus is op die voorgrond. En daarom beklemtoon die Here by monde van Paulus dit ook ten laaste in vers 8. Maar elkeen sal sy eie loon volgens sy eie arbeid ontvang. Dit beteken dat die einde wat die bedienaars van die woord van God in die oog moet hê, is nie om mense te plesier nie, maar om getrou te wees aan God. Die mense oordeel oor die diensknegte van die Here se werk is nie die deurslaggewende nie. Paulus sê dit op 'n ander plek ook in een van sy briewe. God se oordeel is die belangrikste, en daarom moet die diensknegte van die Here getrou wees aan God en aan sy woord. Nou, broeder en suster, in die kerk van die Here staan woordverkondiging sentraal. Dit is waaroor dit in die kerk gaan. Het sy of dit in prediking is, of in huisbesoek, of in pastorale werk, of in die katekisasie wat vanoggend weer begin, en ook in die blote bemoediging en vertroosting en vermaning van mekaar as lidmate, gaan oor die woordverkondiging. Het gaan om die woord van die Here wat deur predikant, ouderling, diaken en medegelowige gebring word. Dis die belangrikste werk wat in 'n kerk gedoen word. Want hierdie diensknegte is na God se wil geroep om as sy instrumente sy woord te bedien. En nou moet sy diensknegte ook sodanig ontvang word. Maar dan moet dit goed verstaan, dit gaan nie om die diensknegt nie. Dit gaan om die drie enige God. Dit gaan nie om die een wat die woord bring nie, dit gaan om die woord wat gebring word. Paulus en Apollos plant en maak nat, God aan wie die kerk behoort, hy laat groei. En dit word dikwels vergeet, broeder en suster, en dan ontstaan daar groeperings binne kerke. En nou het nog Paulus, nog Apollos, die skuld gedra hiervoor. Die verkeerde verwagting by die gemeente het die skuld daarvoor gedra. En nou vind mense dit vandag dikwels nog onder lidmate. Dit is nie net 'n Korinthe probleem nie. Want jy vind vandag kerke en lidmate wat eintlik nie meer daarmee tevrede is dat amptsdraers net die woord moet bedien en plant en nat maak nie. Daar's 'n verwagting dat die kerk die mense die groei moet gee. En dis wanneer besluit word dat blote verkondiging van die woord nie interessant genoeg is om mense te lok nie. En dan gebeur dit in kerke dat predikante en vermaaklikheidskunstenaars moet verander op die preekstoel om mee te ding met die wêreld daar buite, die vermaak daar buite om mense na die kerk te lok. En dis wat jy baie keer kry, dat predikante snaakse goed in die persel kwyt raak om aandag te soek. Goed wat teen die woord is. Dis hoekom mens kry dat baie eredienste in kerke vandag amper 'n konsert is en nie meer die verkondiging van die woord nie. En dan kan tereg soos Paulus gevra word, maar is dit nie vleeslik nie? Is dit nie maar die gees van Korinthe, die gees van die wêreld, wat die mens dan beheers en nie meer die Heilige Gees van God nie? Staan die diensknegt nie dan sentraal en nie die prediking nie? En word daar nie vergeet, Paulus plant maar net en Apollos maak nat, maar God laat groei nie.
Maar broer en sister, hierdie vleeslike gesindheid heers ook waar daar so makkelijk gekla word oor predikante en ouderlinge en die jakens se gawes en waar daar so dikwels gekritiseer word volgens die wereldse norme en standaarde. En dan moet een mens altyd onthou, Godse diensknecht plant uit en maak nat God laat groei. En dit beteken nie dat die ambtsdraers kan afskeep nie. Dis nie die bedoeling nie. Bybel is baie duidelik, is een geweldige taak wat aan die predikant en ouderling en die jaken en besonder, maar ook aan die medegelowige, want ons moet mekaar bedien opgelê word. Ons moet ons werk waarvoor die Here ons roep naar die beste van ons vermoë doen volgens die gawes wat die Here gegee het, maar nie om mense te plesier nie, maar om God te behaag, want hy oordeel elkeen en hy sal uit genade beloon. Maar broeder en sister, dan het die diensknegte ook die troos, u broeders, wat ook vanoggend bevestig word saam met die kerkraad, maar ook ons as lidmate, dat ons nie moet moedeloos word in Godse diens, as dit lyk asof die oes wegbly nie. Ons moet maar net getrou aan Godse woord plant en nat maak en niks meer doen nie. Ons moet dit getrou doen, maar ons moet weet God sal die groei gee. Ons as diensknegte van die Here, as jy met jou medebroeder en sister oor iets praat en daar kom nie verandering nie, as die ouderling bearbei en daar kom nie verandering nie, ons kan nie die oes gee nie. Ons moet ook nie die oes soek nie. Ons moet plant en nat maak, getrou na die beste van ons vermoë volgens ons gawes en weet God gee sy oes op sy tyd. Nou broeder en sister, daar is nog 'n ander vleeslike gesindheid ten opsigte van hierdie dinge, en dit is wanneer ons so maklik kwaad word vir die dominee of die ouderling of die diaken of die mede lidmaat wat met my praat oor iets in my lewe en dan dreig ek om die kerk te bedank. En dit gebeur ook baie keer. As jy met jou sonde gekonfronteer word, dit gaan nie hier oor valse leer om uit die kerk te gaan wat besig is om vals te word en nie getrou is aan die woord van die Here nie, maar as jy vir die dominee of die ouderling of die diaken of jou medelidmaat kwaad word, as jy gekonfronteer word met die waarheid uit Godse woord, of dan nie die erediens bywoon nie, dan is dit vleeslik. Maar dan denk jy, die kerk behoort aan die ambtsdraers of aan die lidmate, en dan vergeet jy, maar die kerk behoort aan die Here Jesus Christus. Mense in die kerkse werk lyk klaar, gaan verby, Godse werk gaan deur tot in ewigheid, omdat die kerk aan hom behoort, en nie aan mense nie. En daarom, broeder en sister, die oproep vanoggend, tot elkeen van ons as lidmate van die gereformeerde kerk Potgietersrus wat aan die Here Jesus Christus behoort is, dat ons moet waak daarteen om nie vleeslik te wees nie, maar geestelik. Ons moet weer hoor vanoggend wat die Heilige Gees by monde van Paulus in ons teks oor ambtsdraers leer, oor die bediening van die woord. Die roeping is om God se woord op verskeie terreine te bedien, om Christus as gekruisigde en opgestane Here wat oorwin het en ons verlos het te bedien en te verkondig. En as ek nie in die erediens is waar die woord verkondig word nie, en as my kind nie in die katekisasie is waar die woord geleer word nie, en as ek nie die ouderling en die jaken met huisbesoek ontvang met die wete hulle is diensknegte van God, en ek gee nie gehoor aan hulle vermanings en oproepe vanuit die woord nie, dan staan ek die werking van die Heilige Gees teë, want is die Heilige Gees wat deur ons medebroeders en susters en die ambtsdraers werk. Dan staan ek dit teë en dan groei my geloof nie,
want dan word daar nie aan my gearbei en nat gemaak soos dit moet word nie, en dan sit van weer eie nalatigheid. En daarom moet ons hoor, wat die Gees vir ons as gemeente sê, dat het uiteindelik gaan om die gekruisigde Jesus Christus wat oorwin het. Dat het uiteindelik gaan om die lewende woord Jesus Christus en die geskrewe woord wat van hom getuig en die verkondiging daarvan. Dit gaan oor die drie enige God, by wie ons in en deur die geloof moet kom, omdat Paulus net geplant het en Apollos nat gemaak het, maar God het laat groei. So is dan hy wat plant of nat maak niks nie, maar God wat laat groei. Amen. Kom ons sing nou saam uit Psalm 25, die 6de en 7de vers, en dan gaan ons daartoe oor om die broeders in die ambt van ouderling en die diaken te bevestig. Psalm 25 vers 6 en 7. Ons vra die broeders om na vore te kom. Broeder Frank as ouderling en dan broeders Willem Barnard, Wimpie van Wyngaard en Steven Vermaak wat as die diakens bevestig gaan word. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, u weet hoe ons nou verskillende male die name afgekondig het van ons medebroeders, wat as ouderlinge en diakens van hierdie gemeente verkies is, ten einde te verneem of iemand iets het waarom hulle nie in hulle diens bevestig mag word nie. Aangesien niemand echter enige wettige beswaar teen hulle bevestiging voorgelê het nie, sal ons hulle nou in hulle diens bevestig. Vir die doel met u broeders, wat bevestig word, en ook alle aanwesiges eers uit die woord van God, een kort uiteensetting van die instelling en ambtswerk van die ouderlinge en die diakens hoor. Een ouderling is iemand wat die diens van regering in die gemeente van Christus beoefen.
ouderlinge of opsieners het deurgans in die apostoliese kerk die gemeente met die woord geregeer en versorg volgens die gawes wat die Heilige Gees gegee het. Wat die diakens betref, verdiens om die gemeente as een gemeenskap in Christus te laat lewe, het spoedig in die apostoliese kerke nodig geword. Hierdie diens word duidelik onderskei van die diens van die woord en gebede, as ook van die diens van regering. Ons glo dat Christus mense tot besondere dienste in sy kerk roep om die gelowiges vir hulle dienswerk toe te rus tot opbouwing van die lichaam van Christus. Daarom rus Christus hulle ook toe met die gawes wat hulle nodig het. As ouderling, geliefde broeder, word u geroep om die gemeente te regeer en te versorg. Hierdie diens word nie net aan een of twee toe vertrou nie, maar aan al die ouderlinge saam wat onder leiding van en saam met die bedienaar van die woord die kerkraad vorm. Om hierdie diens behoorlik te kan uitoefen, is het nodig dat die ouderlinge die woord van God deeglik ondersoek en hulle oefen in die rykdom van die evangelie. Die opdrag as ouderling is dus die volgende. U moet dus sien dat alles in die kerk behoorlik volgens goeie orde plaasvind, dat die woord en sakramente gereeld en suiwer bedien word en dat die sakramente heilig gehou word. U moet daarop let dat die bedienaar van die woord die ouderlinge en die diakens getrou en deeglik hulle goddelike opdragte uitvoer en u moet die bedienaar van die woord met goeie raad bystaan. Tweedens, u moet sorgvuldig let op die leer en lewe van elke lidmaat en alle christene met raad en troos ondersteun. Teen die lidmate wat hulle nie bekeer nie en in hulle sondes voortlewe moet met die kerklike vermaning en tug opgetree word en die wat berou het moet weer in die gemeenskap van die kerk ontvang word. Derdens, jy moet vooral oor die leer en wandel van die bedienaars van die woord toesig hou, sodat alles tot opbouwing van die kerk mag strek en geen vreemde leer voorgedra word nie. Vierdens, jy moet ook die afvalliges en heidene tot bekering en geloof in Jesus Christus roep, want so vergader Christus sy kerk. As die diakens, geliefde broeders, word u geroep om sorg te dra, dat die gemeente hulle eenheid in Christus in daadwerklike onderlinge liefde beoefen. U moet ook toesien dat die gelowiges aan almal goed doen, sodat die liefde van Christus op hierdie wyse openbaar kan word. Saam met u mede diakens moet u almal besoek en hulle aanspoor om daadwerklike liefde teenoor die mede gelowiges en alle mense te bewys. Deur elkeen te besoek, sorg te dra dat nie een deur armoede, eensaamheid, ouderdom, siekte of om ander redes van die geloofsgemeenskap vervreem raak nie. Die middele wat gegee word tot diens van die wat in nood verkeer, sorgvuldig te beheer, met wysheid te bestee en met vertroosting uit die skrif uit te deel. Sodoende moet die Christus die medegelowiges en alle mense dien, die gemeente tot diens toerus en die liefde van Christus tot verheerliking van God in die wêreld te laat skitter. U het gehoor wat die opdragte is, ons vra u nou om opreg op die volgende vraag te antwoord. Is u in die hart daarvan oortuig dat u wettig deur die gemeente van God en daarom deur God self tot hierdie heilige diens geroep is? Glo u dat die Heilige Skrif die woord van God is en dat het die volmaakte leer van die saligheid bevat en verwerp u alle leringe wat daarmee in stryd is? Beloof u om die goddelike opdrag getrou en met ywer in ooreenstemming met hierdie leer uit te voer en volgens hierdie leer te lewe? Beloof u om u aan die kerklike vermaning en tug te onderwerp as u miskien in leer of lewe afwyk? Broeder Wimpie van Wyngaard, wat is u antwoord? Broeder Frank Baatlet, wat is u antwoord? Broeder Willem Barnard, wat is u antwoord? Broeder Steven Vermaak, wat is u antwoord? Mag die alvermoeiende God en Vader u sy genade skenk,
om in hierdie diens getrou en vrugbaar werkzaam te wees. Wees dan ouderlinge ijverig in die regering van die gemeente, wees soos wachters oor die huis van God. Vermaan, vertroos elkeen as sy behoefte, gee daarop acht dat die leer suiwer gehou word en dat die gemeente vroom lewe. En u as die jakens wees toegewyd in die diens, stel vast wat die nood van die gelowiges is en kom hulle te hulp. Spoor allemaal tot mededeelsaamheid aan, wees versigtig in die besteding van die middele wat aan die sorg toevertrou is. Wees broeders getrou in die diens, wees goeie voorgangers vir die gemeente. So sal u vir jouself 'n eervolle plek in die gemeente verwerf en groot vrymoedigheid in u geloof in Christus verkry en na hierdie lewe in die vreugde van die Here ingaan. En u geliefde gemeente, ontvang hierdie manne as dienaars van God. Stel u gewillig onder hulle toesig en regering, want hulle waak oor u lewe en sal eenmaal daarvan rekenskap moet gee. Laat u in die beoefening van die gemeenskap van die heiliges deur die diakens lei. Gee sonder bybedoeling en dwang, want God het mense lief wat blymoedig gee. Doen die daaglikse werk getrou, sodat u ook hulle kan help wat behoefte het. Dink aan die ouderlinge en die jakens in u gebede. Maar broeders en susters, omdat ons dit uit onsself nie kan doen nie, kom laat ons die almagtige God in gebed aanroep. Ons Vader, ons dankie dat u hierdie manne deur die Gees gelei het om die roeping op te volg. Ons bid u gee aan hulle steeds meer die gawes wat hulle nodig het om hulle diens te verrig. Skenk aan hulle wysheid, skranderheid, onderskeiding, vermoë en liefde. Verleen hulle genade om getrou in die diens te volhard en nooit deur teleurstelling, moeite, verdriet of vervolging van die wêreld te verslap nie. Seën Here die gemeente waaroor u hulle gestel het, maak elkeen gewillig om hulle aan die vermaning van die ouderlinge te onderwerp, omdat ons hulle eer terwille van hulle roeping. Voorsien die gemeente genadiglik van die nodige middele om ryk te kan wees in vrygewigheid en alle goeie werk. Leer ons deur die liefde van ons Here Jesus Christus om aan mekaar se belange te dink. Laat so u heilige naam geëer word en die ryk van die Seun Christus kom. Verhoor ons o Vader deur u geliefde Seun. Amen. Broeders en susters, kom ons sing as ons slotsang vir ons broeders wat bevestig is die seënbede van Psalm 134, die derde en vierde vers. En daarna bly staan ons vir die seën van die Here. Thank you.
Ontvang nou die seën van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u wees en bly. Amen.